hoerery in die kerk, in die denominasies, in ons dag. Kan dit wees? Indien wel, van waar? Hoekom? Wat jou en my te doen staan? Nou in die Bybel lees ek van tweeledige hoerery. Die seksuele hoerery en geestelike hoerery. En dit was aan die orde van die dag in die afgodsdienstige praktyke van die wêreld van daardie tyd en ook in ons tyd is dit daar. Maar ons word gewaarsku dat dit nie teenwoordig moet wees in die eindtyd kerk nie. Hoerery in die kerk, vra mense, kan dit wees? Wel, dit het in Israel plaasgevind en daarom waarsku die skrif ons dat ons nie hulle voorbeeld moet volg nie. God het geen behaag daarin as mense die goed praktiseer nie. Hy het Israel uit Egipte verlos, wonderlik bevry van slawediens, die seën van die Here op hulle, God se voorsiening met hulle, op pad na 'n land van belofte, en skielik op een dag sterf meer as 20.000 in 'n plaag volgens Numeri 25. En daarom sê die skrif, moet nie hulle voorbeeld volg nie. So lei die waarskuwing aan die kerk, aan die gelowiges. 1 Korintiërs 10:8. Laat ons nie hoereer so sommige van hulle gehoreer het en daar op een dag 23.000 geval het nie. Hoe het hulle gehoreer? Seksueel. Toe Israel in Sichem gebly het die volk begin hoereer met die dogters van die Moabiete. Numeri 25 vers 1. Seksuele orgies was deel van die Moabitiese aanbiddingspraktyke van Baal Peor. Dit het deel gebly van al die afgodedienspraktyke in die hele wêreld en is steeds vandag 'n integrale deel van die godsdienste. En ongelukkig kom hoerery en losbandigheid toenemend voor in die moderne Christelike kerk. Baie duidelik, God het geen behaag daarin nie. Die Bybel vereis bekering daaruit. Die evangelie boodskap sê, kom uit onder hulle uit en sonder julle af. Genade in Jesus Christus, gee nie 'n vrypas om die praktyke te volg nie, maar gee vergifnis daarvoor, verlossing daaruit en 'n oorwinning daaroor. In die stad Korinthe was seksuele losbandigheid aan die orde van die dag. Die hoofgodin was bekend as Venus, die godin van losbandige liefde. Duisende prostituie het in die tempel diens gedoen in seksuele aanbiddingsseremonies. En ongelukkig van die gees en gesindheid van die stad het in die gemeente begin insluip. En Paulus waarsku hulle en verduidelik hoe God seksualiteit bedoel, en dan kom jy ook agter wat alles in die stad aan die gang was. 1 Korintiërs 6:10. Word ons gewaarsku dat die koninkryk van God die volgende mense gaan uitsluit. Naamlik hoereerders, afgodedienaars, egbrekers, wellustelinge, sodomiete, diewe, gierigaards, dronkaards, kwaadsprekers en rowers. En in die volgende vers maak hy dit baie duidelik wat die verskil tussen die kinders van God en die wêreld is. 1 Korintiërs 6:11. En Paulus sê, en dit was sommige van julle. Maar julle het julle laat afwas. Julle is geheilig. Julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van ons God. Vergewe as gevolg van Golgotha en Jesus se kruisdood. Afgewas deur die werking van die Heilige Gees op grond van die bloed van Jesus, skoongemaak, 'n nuwe skepsel gemaak. En daarna verduidelik Paulus
hoe ons liggame moet bestuur en hoe ons seksuele drange moet bestuur om in God se wil te wees. En dan sê hy dat die huwelik tussen man en vrou God se plek vir seks is en ook hoe die seksuele deel van ons huwelik bestuur moet word. In 7 vers 2 sê hy dat vanweë die hoerery, wat tegnies oral aan die orde van die dag rondom hulle in daardie tyd was, en in ons tyd op TV, internet, advertensies, musiekwêreld, sosiale media, tydskrifte, klubs, en orals moet elke man sy eie vrou hê, en elke vrou haar eie man. En in 7 vers 3 en 4, dat hulle mekaar moet help en bystaan, om uit die versoeking wat oral is, uit te bly. Hy gaan so ver om te sê, jou liggaam behoort nie aan jou nie, maar aan jou vrou of aan jou man. Ons moet daarop let, dat beide losbandige seks en ander sondes nie net deur ons nie gepleeg moet word nie, maar dat ons dit ook nie mag goedkeur nie. Romeine 1:32 waarsku ons, dat mense, al ken hulle die verordeninge van God goed, klink soos die kerk, en die meeste mense in die westerse wêreld, die wat sulke dinge doen, die dood verdien. En dan iets waarop ons moet let, al doen jy nie die goed nie. Die dinge nie alleen self doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. Blote goedkeuring van hierdie goed, hierdie praktyke, maak jou iemand wat die dood verdien. Die kerk word gewaarsku dat die goedkeuring van sondige praktyke met die dood strafbaar is. Nou verwonder mense jou dat kerke reg oor die wêreld, van alle denominasies deesdae, die praktyke wil normaliseer en goedkeur. Die kerke speel op die helse voorstoep, wanneer dit by seksualiteit kom, in teologie, op die kansel en in die banke. Pas op, teoloog, pas op, predikant, pas op, lidmaat. Dan is daar ook geestelike hoerery. Seksuele losbandigheid is gewoonlik saamlopend en gekoppel aan afgodspraktyke. Dis vandag nog so, as jy nie Bybelse godsdienstpraktyke ondersoek. Almal van hulle, en selfs die in 'n Christelike godsdienstige gewaad, het dieselfde immorele gebruike op een of ander wyse. Die een hoerery lei noodwendig na die ander, watter een ook al eerste kom. En geestelike hoerery is ongelukkig ook aan die orde van die dag in die hedendaagse kerkewêreld. Nie alleen keer die kerke seksuele wanpraktyke goed en lê die goed voor God se deur as hy het ons so gemaak nie. Hulle leer en predik ander afgodspraktyke, selfs okkultisme, onder 'n Bybelse vlag en stel die lewende God gelyk aan dooie afgode en gestorwe afgode leiers, godsdienstige leiers aan Jesus Christus gelyk en hy alleen bestaan in die krag van onvernietigbare lewe. Hoe maak jy dood gelyk aan lewe? Hoe absurd, verduister en blind kan die leierskap van die kerk nie wees nie. Daarom verklaar Paulus dan ook aan die Korintiërs dat 'n afgod niks is in hierdie wêreld en dat daar geen ander God is behalwe een, die God van Abraham en Isak en Jakob, die Vader van ons Here Jesus Christus. Geen ander God nie. Afgode is niks. As jy met hulle praktyke besig raak jy besig met niks. Niks wat tot niks lei. 1 Korintiërs 10:14 sê Paulus, vlug vir die afgodediens
en vers 21 sê dit duidelik, die koninkryk van God is nie mengbaar met afgode of aanpasbaar daarby nie. Die koninkryk van God loop nie hand in hand met bose geeste se leerstellings nie. Die leer van die koninkryk van God akkommodeer nie die leerstelling van duiwels nie. Prediking oor okkultistiese praktyke soos the law of attraction wat deesdae oral is, uit een van die grootste denominasies in die land voortvloeiend, is okkultisties. Die beginsels van en praktyke uit boeddhisme, taoïsme, mormonisme, hindoeïsme, humanisme, israelisme behoort op geen kerk se kansel nie. Die koninkryk van God het niks met die goed te doen nie, en luister mooi, die koninkryk van God het niks daaruit nodig nie. Al wat jy soek is in Jesus. En God beskou die inkorporering van hierdie goed in die kerk as hoerery. Hy beskou dit as egbreek met hom. En egbreek regverdig egskeiding. So God kan hom onttrek, en hy doen dit ook. En hulle wat hierdie goed volg en prakseer en predik, gaan 'n saligheidsprys daarvoor betaal. Laat ons gewaarsku wees. Wat die kerk goedkeur, goed praat en inkorporeer, is nie 'n besonder van belang nie. Al wat van belang is dat die onvervalste melk van die woord van God oor die goed sê. Daarom word ons oor en oor in die Bybel vermaan om te waak, ons eie heil uit te werk met vrees en bewing en om te vlug vir die goed, of dit dan te vermy, te verwerp en aan die kaak te stel. Iemand vra, waar kom dit vandaan? Wel, dis demonies van oorsprong. En die voertuig wat dit in die kerk inbring, is predikers en lidmate wat wyd en suid alles lees en glo, behalwe om hulle Bybels ordentlik te lees. Onwedergebore mense vanuit akademiese vlakke, alle akademiese vlakke, wat nie geestelike insig het nie, en bloot godsdienst en teologie bedryf as 'n vak, dra dit in die kerk in. En ongelukkig is elke welsprekende of akademies geleerde outomaties 'n godsman, 'n godsgeleerde, 'n autoriteit in die oë van die lidmate wat ook nie hulle Bybels lees nie. Valse profete, valse leraars, wolwe in skaapklere wat die kerk mislei en misbruik vir geld, status, eer en eie gewin, en wat soos politici mense betower met beloftes en lekker tye, terwyl hulle ore streel, is oral ongelukkig populêr onder die mense. Nou waarom is daar hierdie hoerery? Wel, teoloë, predikante en lidmate wat nie wedergebore is nie, en die Here nie ken en dien in die gees en waarheid nie, is voortdurend op soek na sogenaamde spiritualiteit en idees en praktyke om hulle leë harte te probeer vul. Dis interessant hoeveel van sommige kerke se leierskap praat van ons is maar ewige soekers. Luister, dis die taal van 'n leë hart. Die evangelie van die koninkryk van God het nie hulp nodig van enige ander godsdienste praktyke of leerstellings nie. Jesus Christus is in staat om volkome te red die wat deur hom tot God gaan. Hebreërs 7:25. Want hy lewe om vir hulle in te tree en hulle te help. Luister, Jesus Christus voorsien geestelike versadiging wat jou geestelike behoeftes volledig en permanent versadig. Johannes 4 vers 13 en 14. Dan het jy geen verdere behoefte aan revivals, rituele, wette, feeste en praktyke van watter aard
Joods of heidense oorsprong nie. Ek sluit af met wat ons te doen staan. Verneder jouself voor die Here. Stel jou hart daarop in om God te soek. Vra God om jou verstand te verhelder en die skrif vir jou oop te maak. Bid, nader tot God en hy sal tot jou nader. Sy oë deurkruis die aarde op soek na hulle, wie se harte onverdeeld op hom gerus is, op hom gerig is om hulle kragtig te ondersteun. Lees jou Bybel, veral die Nuwe Testamentiese geskrifte, en lees tog ordentlik en met aandag, in konteks en volledig. Bybel lees is nie visvang by die tombola tafel, by die kerkbazaar, om te kyk, wat kan jy per ongeluk wen nie. Dit vra aandag, deeglike lees van die teks, totdat jy verstaan waaroor dit gaan. As jy alles wat predikante en synodes en leierskap en kerkmense en Bybelstudieleiers aan jou opdis vir soetkoek onder 'n versvlaggie, gaan jy totaal verdwaal. Onthou 2 Timoteus 3, 16 en 17. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. Al wat jy soek is in Jesus. Hy stel tevrede. Deel blydskap mee. Alles is in hom te kry. Mooi loop. Dankie dat jy na my luister.